Nou moet jy self insit jou diagnosekode, jou prosedurekode, die dokter se praktykkode. Moet jy dit insit? En dan moet die bedrag wat dit gaan kos om daai diens. Ek soos in, maar hulle het vir my die kodes gestuur. Dit is deel van die authorization brief wat ek het. Ek dink dis dan nou dit. Nou, maar ek weet nie waarvoor, wat beteken die kodes nie. Dit is, een het 'n alfabetiese nommer voor en ander het nie 'n alfabetiese nommer voor nie en dit beteken verskillende goed. Want een ding het meer as een kode. Maar is dit nie die kodes vir die dokter vir die mediese fonds moes gestuur het toe hulle van die begin af die authorization gegee het? Die mense wat 'n MBA in medies het, het altyd daai goed gedoen. Ja. Nie ek nie. Maar hoe weet jy wat die kode beteken? Presies, dit is toe nou wat ek sê. Hoe moet ek weet wat beteken hierdie kodes? Dis nie my kodes nie, dis julle blerrie kodes.